Kan ek eerlik wees met jou? Ek dink een gewoonte ruin baie mense se kans om aanlyn inkomste te bou. Oordink. Want hoe meer jy oordink, hoe groter voel alles. En jy begin worry. Wat as ek fail? Wat gaan mense van my dink? Wat as ek nie goed genoeg is nie? En skielik doen jy niks. Want jy dink iemand soos jy kan nie leer hoe om geld aanlyn te maak van jou foon af as 'n beginner nie. Nog meer, hoe kan jy as 'n Suid-Afrikaner 'n dollar inkomste verdien? Dit add net nie op nie, reg? Ek weet, want ek was daar. Maar die dag toe ek besef het, ek hoef nie alles uit te figure nie. Ek hoef nie 'n tech guru te wees nie. Ek hoef nie 'n fancy graad agter my naam te hê of enige ondervinding voor ek begin nie. Toe begin my mindset verander. Want momentum kom nie van dink nie. Dit kom van beweeg. En partykeer is een klein stap meer powerful as nog 6 maande se oordink. So mamma, as jy gereed is om uit jou kop uit en in beweging te kom, kom en move sodat ek met jou kan deel en presies kan wys wat het my gehelp om te begin.